Dis nacht, terwijl de dag is, terwijl die zon op zijn helderste skyn, kom daar duisternis oor die hele land, en dit het tot 3 uur geduur, die zon het opgehou om te skyn. Goeienaand, lieve broer en sister. Duisternis het in die Bijbel baie betekenisse. Hoewel donkerte of duisternis soms op die teenwoordigheid van die Here kan dui, soos wanneer Moses op die berg Sinai na die donker wolk stap waarin God is, is die hoofsaaklike betekenis daarvan negatief. Dit dui op die werksruimte van die bose. In die donkerte floreer die bose en sy trawante. Deur donkerte kan die onreg en die skaamte en misdade weggesteek word. Vir Job is die plek van duisternis die dood self. In Job 10 lees ons dat hy sê, laat my toch met rust dat ek een bietjie vreugde kan hê voordat ek wegga na die stik donker land toe en nooit terugkeer nie. Na die land van donker nacht met diep duisternis, waar niks georderd is nie, waar die licht self donker is. In die meerderheid van kere word die duisternis in die Bijbel ook geassocieer met die oordeel van God. Daar die buitenste duisternis, waar daar een geween en een getners van tanden sal wees. Die 3 uur duisternis op Paasvrydag het dus besondere betekenis. Bo alles gaan dit oor die oordeel van God, oor die sondes van die mens, wat op sy seun Jesus Christus neerkom. En daar die duisternis, die volle felheid van hierdie oordeelsleiding in die 3 uur trek saam in die vraagroep van Jesus, waarom het u my verlaat? Dit is die diepste donkerte. Dit is hel self. Duisternis het echter ook positieve betekenis. Dit is daar vir die beskutting van die man wat aan die kruis sterf. Prof. Charles van der Walt skryf, dit is asof die vader die gordijn rondom die sterfbed van sy seun toetrek. Niemand hoeft die verskriklike lyding van Jesus te aanskou nie. Hy dra dit alleen en in die 3 uur gebeur, buiten die uitroep van Jesus, niks wat ons van weet nie. Die mense oor en oor kan dit nie beleef nie. Dit kan nie bevat word, dit kan nie neergeskryf word. Verder is daar die perspektief dat die donkerte hierna verby is. Alles in die Ou Testament het gewys na die donker dag van Godse oordeel. Dit moes kom. Die donkerte van oordeel en Godverlatenheid en dood moes deur sy seun gedra word. Maar dan is dit verby. Na die 3 uur duisternis sterf Jesus en die son skyn weer. Hy staan op uit die dood, die lig breek deur. Die lig oorwin die duisternis. Die nuwe tydperk, die naoordeelstydperk van God, het reeds aangebreek. Gelowiges hoef nie meer in vrees vir donker oordeel van die Here te lewe. Ons leef nou vanuit die lig en in die lig wat Jesus Christus gebring het. Voor ons is nie meer nag nie, maar helder dag. Daarom moet ons as mense van die lig lewe in afwagting op die weerkoms van die Here. Paulus skryf hieroor in 1 Tessalonisense 5 vers 4. Broers, julle leef nie in die duisternis nie. Die dag sal julle nie soos 'n dief oorval nie. Julle is toch allemaal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nigter wees. Die wat slaap is van die nacht, die wat hulle dronk drink is van die nacht, maar ons wat van die dag is, moet nigter wees. Ons moet geloof en liefde as borsharnas dra en die hoop op verlossing as helm. God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het terwille van ons gesterwe, sodat ons, of ons by sy koms nog lewe of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Dis nag. Nee, dis dag. Hoewel dit soms nog donker lyk. Die lig het in die wêreld gekom. Goeie nag.